Môre groet is elkeen in die wondernaam van Jesus Christus, vriende. Ek stuur maar altyd die boodskappe die aand tevore of noem dit die aand tevore op, alhoewel ek sê goeiemôre, want dit is eintlik bedoel vir môreoggend hierdie boodskap, maar God seën nie en God draai deur hier op die Pinksterdag. Vriende, dit is die derde boodskap of die vierde boodskap, ek is nie seker nie wat ek bring oor die Heilige Gees van God, maar ek weet daarom ten minste hier is dag 66. Maar vandag wil ek met u praat oor die goddelike eienskappe van die Heilige Gees. Dit is Pinkstertyd, ons het die Heilige Gees nodig om ons te kom vul, maar vandag wil ek juist met hom praat oor die eienskappe van die Heilige Gees, want u sien my vriend en vriendin, laat ek vandag vir u sê, daar is eienskappe van die Heilige Gees, wat aan hom toegeskryf word, wat alleenlik aan God toegeskryf is, wat alleenlik deur God gedoen kan word, en wat alleenlik God kan wees. En dit bevestig hy wat waarlik God is. Want jy sien, die Heilige Gees is soos die Vader en die Seun, is 'n ewige God. Daarom sê die woord vir ons in Hebreërs 9 vers 14, en ek quoteer dit vir jou, hoeveel te meer sal die bloed van Christus wat homself deur die ewige Gees, let op wat hy sê, hoeveel te meer sal die bloed van Christus wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Dit is die Heilige Gees van God, wat vir jou en vir my inspireer, wat ons dryf, wat ons help, wat ons skool, wat ons leer, wat ons onderrig, wat ons inspireer, om die lewende God te dien. En weet jy wat? Hy is nie net by sekere mense nie. Hy is by alle kinders van God. Hy is alomteenwoordig by my niggie wat in Nieu-Seeland bly. Hy is by my suster se seun wat in Engeland bly. Hy is by vriende van my oral waar die wedergebore kind van God is. Daar is die Heilige Gees, want hy is inwonend. En weet jy wat? Ons kan nie die Heilige Gees van hom af weghardloop nie. Ons kan nie van God af weghardloop nie. Kom ons lees wat sê die woord dan. Waar sou ek heen gaan van u Gees? Die persoon hier so skryf in die Bybel en hy praat met God, hy sê, waar sou ek heen gaan van u Gees? Waarheen sal ek vlug van u aangesig? Want klim ek op die hemel, daarna die hemel, u is daar. Maak ek die doderyk my bed? Kyk, jy is daar, neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou u hand my lei, en die regterhand my vashou. Dit laat my so dink daaraan in Hebreërs 13 vers 5, waar God gesê het, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat nie. Jy sien, hierdie stukkie wat ek vir jou nou gelees is die psalmis daar in Psalm 139, vanaf vers 7 tot 10, wat praat van die alomteenwoordigheid van God. So dit maak nie saak of jy nou in hierdie lockdown tyd toegesluit is alleen in 'n woonstelletjie nie, of alleen in 'n huis nie. Weet jy, jy's nooit alleen nie. God is deur sy Gees met jou, in jou, saam jou. Want hy is ook jou daarom jou deur te dra, want weet jy wat? Nog 'n derde goddelike eienskap van die Heilige Gees is dat die Heilige Gees is almagtig. Job het dit so vir ons gesê in Job 33 vers 4. Hy sê, die Gees van God het my geskape en die asem van die Almagtige maak my lewend. Broers en susters, dit is so wonderlik om te weet dat die Heilige Gees wat alomteenwoordig is, wat almagtig is ook alwetend, weet jy dit? En daarom sê Jakobus 1:5, as ons wysheid nodig het, bid dit van die Here. Die Heilige Gees wat inwonend in jou is, ken jou omstandighede, hy ken jou hele wese, hy weet wat in jou innerlike aangaan, hy ken jou gedagtes, hy weet hoe om vir jou in te tree by God, hy tree in met versigtinge, want hy is alwetend. Maar hy is ook alwetend, hy ken ook God en God se wil en weg, want die Bybel sê vir ons, dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle was. Die Jesus sê dit het ek tot julle gespreek terwyl ek nog by julle was, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, natuurlik om in die wedergebore kind van God se hart te kom woon.
Hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek julle gesê het. Dan Johannes 14 vers 25 en 26 kom die Here en hy vertel vir ons van die Heilige Gees wat die gedagtes van God ken, wat die boodskap vanuit die hemel sal bring, wat ons gaan leer, ons gaan lei, maar hy gaan vir ons niks vertel van wat hy nie gehoor het nie. So hy is ook die boodskapper vanuit die hemel. 1 Korintiërs 2 vers 11 sê, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die Gees van God. Is dit nie wonderlik nie, broers en susters, dat ons is nie as wese agtergelaat nie? Ons het 'n trooster, wat gekom het om ons te lei, maar hy is ook die skepende Gees. En daarom sê Psalm 104 vers 30, en ek quoteer die woord, U, dit is God die Vader, stuur u Gees uit, en hulle word geskape, en u maak die gelaat van die aarde nuut. Jy weet jy, ons wat gebore in sonde en ongeregtigheid is, die dag toe ons na die Here toe gekom het, en ons sondes bely het God ons opnuut nuut gemaak. Ons is gewas in die bloed van Christus. Ja, ons is gereinig. Ons is aangeneem as kinders. God die Vader het ons regverdig verklaar op grond van wat Jesus vir ons gedoen het. Want jy sien, regverdigmaking ontvang ons deur dit wat Jesus vir ons gedoen het. Want dit is 'n geregtelike daad, waar God sien, as te ware die transaksie tussen die sondige persoon en sy seun Jesus Christus. Wanneer ons vir vergifnis vra, dan sien die Here dat ons praat, ons vra vir vergifnis, ons nooi vir Jesus om ons verlosser te word, en die Vader sê, nou neem ek sy sondes weg, neem ek haar sondes weg, ek skryf haar naam in die boek van die lewe, en ek gee hulle die reg om kind van my te word, volgens Johannes 1 vers 12. En ek verklaar haar regverdig, en dan stuur God sy Gees om in ons te kom woon, om ons te wederbaar en te verander na die gelykvormigheid van Jesus, om ons dag vir dag te leer en ons te lei. Vriende, dit is die Heilige Gees. Hy bring ons, die mens wat tot Jesus gekom het, tot wedergeboorte. Daarom sê die woord in Johannes 6:63, dit is die Gees wat lewend maak. Daarom moet ons hom nie bedroef nie, vriende. Ons moet hom innooi, ons moet hom toelaat, want die Heilige Gees van God kom en hy kom woon in die harte van die wedergebore kind van God, en met ons toelaatbare wil kom hy, neem hy weg wat nie hoort nie, geef hy vir ons die vrug wat pas met die bekering, die gawe sodat ons as deel van die liggaam van God kan funksioneer. Hy leer ons, hy lei ons, hy wederbaar ons, en hy verander ons. En hy help vir ons, sodat die dag as ons voor die Here se staande kom, dat ons daar sal staan, as geheiligde, bloedgewaste kinders, wat die weg van God ken. Want die Heilige Gees kom ook en hy breek die woord van God vir ons oop. Hy leer ons wat die wil van God is, wat die weg is waarop ons moet loop, en wat God van ons verwag. Maar so baie mense kom, en hulle bedroef die Heilige Gees, wanneer hy kom klop aan die deur van hulle harte, en hulle maak nie oop nie, en nooi hom nie in nie, dan bedroef hulle hom, want hy is deur die Vader en die Seun gestuur om die oortuigingswerk te kom doen in ons harte, want hy oortuig ons van sonde en geregtigheid, sonde omdat ons nie vir Jesus ken nie. En daarom moet ons hom nie bedroef nie, want sonde teen die Heilige Gees, broers en susters, is erger as selfs sondes teen die Vader en die Seun. Want die Heilige Gees is ook God. Dit het ek aan u verduidelik gister, Matteus 12:31 en 32, sê vir ons, en ek wil dit vir u lees, daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering sal die mense vergewe word. Let op die woorde, elke sonde, elke lastering sal ons vergewe word, maar, en ek wil hê jy moet baie mooi luister, die lastering teen die Gees sal die mense nie vergewe word nie. As die Gees van die Here na jou toe kom en jy verwerp hom, en jy luister nie na hom wanneer jy wil oortuig van sonde en geregtigheid nie,
Of hy wil jou help dat jy nie 'n sekere ding doen nie. En jy keer hom af. Jy laat hom nie toe om te werk in jou nie. Jy luister nie na hom nie. Weet jy wat? Sy eerste werk is om jou te oortuig van sonde, om na Jesus toe kom. En as jy vir hom sê, ek stel nie nou belang nie, dan sê jy as te ware, ek het nie die bloed van Jesus nodig nie, ek het nie Jesus nodig nie, en kan jy nie gered word nie. En 'n ongeredde persoon, al is hulle ook godsdienstig, sal die hemel mis, want nie Christene wat godsdienstig is gaan hemel toe nie, maar wedergebore, geredde kinders van God, wat Jesus aangeneem het, wat geluister het na die stem van die Heilige Gees. En weet jy wat, vriende, die Here Jesus het ook vir ons verder gesê, dat elke een wat 'n woord spreek teen die seun van die mens, dit sal hom vergewe word, maar elkeen wat spreek teen die Heilige Gees, dit sal hom nie vergewe word nie. En hoor hierdie woorde, in hierdie eeu nie, en ook nie in die toekomende een nie. Daarom maak seker, vriende, as die Heilige Gees met jou praat oor jouself en oor jou lewe, dat jy reg maak met die Here. Daar in Markus 3:28 en 29 sê die woord dan ook vir ons verder, voorwaar ek sê vir julle. Wanneer die woord sê voorwaar, is dit asof God beklemtoon, hy sweer as te ware op sy woord, voorwaar ek sê vir julle, al die sondes aan die mense kinders vergewe word. En al die lasteringe wat hulle mag uitgespreek het, maar wie teen die Heilige Gees laster of gelaster het, geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan die ewige oordeel. Dit meen, eendag sal God vir hulle sê, gaan weg van my af, jou vervloekte, ek ken jou nie. Terwyl ons eintlik moet hoor, kom in, en kom besigtig die plek, en kon woon in die plek wat Jesus vir jou voorberei het. Maar alleenlik hulle wat vir Jesus aangeneem het, sal die stem van God hoor, kom in jou getroue. Vriende, as Jesus self dan sonde teen die Heilige Gees so sterk veroordeel het, en sê dat dit baie erger is om die Heilige Gees te laster, as om teen hom, wat die Seun van God is, te spreek, dan bevestig dit ons baie duidelik, dat Jesus die Heilige Gees ook as God beskou. Weet jy dat die Heilige Gees is waarlik God, man. Hy moet dus as God erken word, hy moet as God geëer word, hy moet as God aanbid word. En ons moet hom toelaat om in ons lewe te lewe, anders sal hy nooit ten volle geken word nie. Hy verdien saam met die Seun Jesus Christus, ons Verlosser, en die Vader, die ereplek op die troon van ons lewens, as ons begeer om in die volheid van God en in die oorvloed van die Here te lewe. Want Jesus het gekom om ons lewe te gee, en dit in oorvloed, maar hy gee dit deur sy Gees. Môre sal ek seker nog so 1 of 2 of so boodskapies bring oor die Heilige Gees, maar ongelukkig het die tyd ons ingehaal, en kan ek nie die video langer maak nie, want op Facebook word hy dan nie gelaai nie. God seën nie, God draai deur. Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het om uit die woord te kan leer. Vader, van u liefde, Jesus Christus, van u genade, u kruisdood, u opstanding, en dat u lewe en u lewe aan ons gee. Ons dankie, o Heilige Gees, dat u gekom het om ons te oortuig van sonde en geregtigheid. Dit is my gebed dan nou, dat elke een wat luister na hierdie woord, wat nog nie gered is, die waarlik hulle harte sal gee aan Jesus Christus, met 'n berouvolle hart, dat hulle belydenis sal doen van hulle sondes, en Jesus sal nooi om in hulle harte te kom woon. En ek vra u, o Gees van God, hou aan, werk aan hulle, totdat hulle dit doen. En vir ons wat Jesus al reeds geken, tel ons op, leer ons, lei ons, en help vir ons om elke dag te lewe volgens die wil van God, want ons weet in Filippense 2 vers 13 leer dit vir ons, dat dit is u wat die God is wat in ons woon, om God se wil in ons lewe voor te bring. Kom dan verder, seën ons, raak ons aan, genees die siekes, lig op die wat verslaas, en dra vir ons deur in hierdie tyd. Help ons met insig en wysheid, ook ons wat leiers is van die kerk, om regte besluite te maak. Dit bid en vra ons nie uit verdienste nie, maar uit genade in Jesus naam. Amen. Mag God u seën, mag God u deurdra.